Die spesialisondersoeker van Pretoria, Mike Bolhuis, het al heelwat dinge in sy loopbaan beleef en was betrokke by van die land se grootste sake. Dit is juist daarom dat Mike dosyne oproepe elke dag kry van lede van die publiek wat sy hulp benodig. Is jy tans in 'n geskil gewikkeld met 'n familielid, 'n vriend, 'n ex-buurman of selfs 'n vreemdeling en jy kort iemand op die geskil te beslis, al is dit klein. Stuur dadelik vir ons 'n e-pos met jou naam, kontakbesonderhede en die details van julle geskil na die adres wat nou op die skerm is en my kan dalk persoonlik beslis oor wie reg en wie verkeerd is. En luister, my beslissing is finaal.